Gemeente, ek groet julle vanoggend in die naam van Jesus Christus, die oorwinnaar. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend hier te wees. Dankie dat U dit so bestem het, ons deur U Gees hierheen gebring het, omdat U 'n afspraak met ons het. En as ons nou die Bybel gaan oopmaak, bid ons Here dat U regtig hierdie woord, wat baie oud is, vir ons helder sal maak. Maar meer as dit, dat U deur U Gees sal gee, dat ons dit op ons eie lewens van toepassing sal kan maak. Dankie dat ons U daarvoor kan vertrou, in Jesus Christus se naam. Amen. Vriende, ons maak ons Bybels vanoggend oop by Markus 4. Ons begin vandag met 'n reeks. Die tema van die reeks is vrede in die storms. En vandag se tema, wanneer die storm jou wil oorweldig. Volgende week, God se krag en swakheid, en die 1 Maart, of die 22ste Februarie, God se krag en swakheid. Volgende week is gemeenteverjaarsdag, 1 Maart, rus vir vermoeides. Ons lees vanoggend Markus 4 van vers 35 af. Die tema vanoggend, wanneer die storm jou wil oorweldig. Op daardie dag, toe dit aand geword het, sê hy vir hulle, kom ons gaan na die oorkant. Hulle het toe die skare agtergelaat en hom saamgeneem, aangesien hy reeds in die boot was. Daar was ook ander bote by hom. 'n Ewige stormwind het opgekom en die golwe het in die boot geslaan, sodat die boot reeds vol water begin word het. Hy self was egter agter in die boot op die kussings aan die slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, Meester, gee nie om dat ons vergaan nie. Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, wees stil, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot kalmte gekom. Hy vra hulle toe, waarom is julle bang? Het julle nog steeds nie geloof nie? Hulle is met 'n diep ontzag vervul en het vir mekaar gesê, wie is hy tog dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Ons lees net tot sover. Storms veroorsaak enorme skade. Die afgelope paar weke het ons die naderdraai daarvan in ons land en in die hele wêreld gesien. Die oorstromings in Mpumalanga en in Limpopo kon nie anders as om 'n mens se hart aan te raak nie. Die winde en die brande in die Wes-Kaap het mense totaal magteloos gelaat. So onlangs soos in die week wat verby is, het vrugteboere in die Suid-Kaap totale oeste verloor as gevolg van storms wat verbygetrek het. Geweldige skade, ongelooflike verwoesting. En as jy al iewers in een van hierdie storms was, of naby aan dit was, of iemand ken wat in dit was, dan sal jy weet dat die magteloosheid wat mense vasgryp, die totale onmag om iets te doen wanneer die natuur in aksie kom, een van die grootste eienskappe daarvan is. Baie keer probeer mense met sandsakke die water keer, of met helikopters die vlamme bombardeer en blus. Maar as die storm regtig groot is, laat dit mense totaal onmagtig. Paaie en brûe spoel weg, huise brand af, boorde word verwoes. Daar's genoeg voorbeelde daarvan. Maar dis nie net die fisiese storms wat mense se lewens op hulle kop keer nie. Daar is soms ook emosionele storms wat in ons lewens losbars, wat mens onverwags tref. Wat jou lewensbootjie skielik begin rondslinger en jy het geen beheer daaroor nie. Jy weet nie hoe jy aan die ander kant gaan uitkom nie. Die uitslag van mediese toetse, 'n telefoonoproep wat jy skielik van iemand afkry, of 'n WhatsApp boodskap. Jou kinders wat sê, ek is besig om my werk te verloor, die maatskappy maak toe. 'n Motorongeluk. En partykeer iets so simpel soos 'n rekenaar wat nie wil aanskakel nie. En jy weet, die voorlegging wat jy vandag moet doen, is op die rekenaar. En in 'n oomblik is jou lewe op sy kop gekeer. Klein goedjies, dikwels met enorme gevolge.
Ek is seker, soos wat jy vanoggend hier sit, het jy iewers iets daarvan al in jou lewe ervaar. En die gevolg daarvan is eers skok en dan mos verlammende vrees. Die groot wat nou? Wat gaan nou gebeur? Wat moet ek nou maak? Storms is die manier om 'n mens in jou spore te stop. En die vraag is inderdaad, wat nou? Wat dan? Meer nog vir ons as gelowiges, wat maak ons wanneer ons lewensbootjies deur storms heen en weer geslinger word? Ek sit die vakansie en kyk na beeldmateriaal van iemand wat met 'n tuinslang staan en probeer om haar huis nat te spuit, terwyl die vlamme naderkom. En ek vra vir myself, as dit ek was, wat nou? Iemand wat alles verloor het, alles het afgebrand. Wat nou? Emosioneel, skokkende nuus. Wat nou? Want jy sien, ons moet iets daarmee doen. Want vrees en skok verlam 'n mens. Dit steel jou energie, dit steel jou lewensvisie. Dit maak jou kragloos en uitsigloos. Dit maak jou lam. En op sy ergste kan dit selfs jou geloof steel. So wat nou? Kyk saam met my na hierdie bekende verhaal en miskien lees jy saam met my hier 'n antwoord raak. Die skrywer Markus teken hier vir ons 'n baie rustige prentjie. 'n Besige dag is verby. Jesus was besig om die mense te leer en te onderrig. Jy kan die gedeelte vooraf gaan lees. En hy het waarskynlik in die boot gesit terwyl hy dit gedoen het. Daarom was hy reeds in die boot, sê die Bybel. En nou is die mense besig om huis toe te gaan en die son is besig om te sak. Dis rustig. En hy sê vir sy disippels, kom ons gaan oorkant toe. Kom ons vaar oorkant toe. Kom ons kom 'n bietjie weg van die gedrang en die gedruis en die gedrom en die mense. Kom ons gaan eenkant. En dan sonder dat hulle teepraat. Sonder dat hulle sê, maar Here, dis dalk gevaarlik. Here, is dit nou die regte tyd? Here, moet ons dit regtig doen? Sonder 'n enkele woord neem hulle Jesus op sy woord en ons lees hoe hulle in die boot klim en hoe hulle na die oorkant van die see van Galilea begin vaar. En dan in die volgende vers word daar vertel van hierdie geweldige storm wat skielik op die see losbars. Dit klink vir ons vreemd, want gewoonlik kan mense 'n storm ons sien aankom. Maar rondom die see van Galilea is berge, die see is so half in 'n kom geleë. En wat gebeur is dat die woestynwind aan die agterkant van die berge van rigting verander en dan skielik deur die klowe oor die see begin waai en letterlik binne minute is daar 'n geweldige storm op hierdie see. En hierdie storms was 'n groot bedreiging vir die klein vissersbootjies. Groot moeilikheid. Mens kan aanvaar dat hierdie manne alles probeer het in die storm. Want onthou, hulle was vissers. Hulle het die see geken, hulle het die omstandighede geken, hulle het die bote geken, hulle het alles aan hulle kant gehad om hulle self te red uit hierdie storm uit. Maar dan kom daar 'n punt wanneer hulle vir mekaar sê, dis nou verby. Dis klaar. Dis nie vandag oorkant toe nie. Vandag verdrink ons. Vandag is dit op pad bodem toe. Verstaan jy wat hier aan die gebeur is? Toe dit kalm was, het hulle Jesus op sy woord geneem. En toe die storm kom, toe vergeet hulle. Kom ons vaar oorkant toe. En daar gaan hulle. Toe die storm kom, nou is dit bodem toe met ons. Nou kan ons vanoggend maklik die vinger na hulle wys en sê, wel, hoe kon hulle so klein gelowig wees? Jesus was dan saam met hulle in die boot. Hulle moes tog geweet het. Maar weet jy wat? Ek wonder of jy en ek nie ook maar soms
so optree nie. As dit met ons goed gaan, dan neem ons die Here op sy woord. As ons hier saam is, in 'n kerkgebou, en ons loof die Here, en ons prys die Here, en ons sing, en is lekker, dan hoor ons. Maar as ons buite in die storms kom, as ons lewensbootjies rondgeslinger word deur die storms van hierdie wêreld, dan spook en spartel ons, soos die disippels. Dan wil ons self, en as dit nie werk nie, dan herinner ons mekaar om ons graag daarom te sê, maar nou is dit bodem toe, dis verby met ons, dis sleg, dis verby, dis klaar. Dink maar aan al die negatiewe praatjies, wat so maklik rondom ons vertel word, oor ons stad. Julle weet, Swanene is regtig dan 'n slegte plek om te bly. Die krag is kort af, die paaie is vol gate, die onkruid groei op die sypaadjies. Ons moet liewer trek. Dit skryf iemand in die week, oor die naweek, op Facebook. Dan praat ek nie eers van ons land nie. Dis 'n vreeslike plek, veral as jy sommige ouens wil glo. As ons hier is dit goed. Maar as ons hier uitgaan en ons word gekonfronteer met die sleg van hierdie wêreld, met die storms van hierdie wêreld, en ons bootjies word rondgegooi, dan dink ons baie vinnig, dis verby. Ons gaan dit nie maak nie. Onthou jy 1994, nou lank gelede, die opgewondenheid rondom die verkiesing, die reënboognasie, die goeie drome, die mooi vooruitsigte. Waar is ons nou? En ek is nie onrealisties oor wat rondom ons aan die gebeur is nie, maar vriende, as die wêreld waarin ons leef, ons lewensbootjie rondslinger, dan is die vraag, hoekom dink ons so vinnig, dis nou bodem toe? Want ons doen presies wat die disippels gedoen het. En in die proses vergeet ons dat ons 'n trooster het. In die proses vergeet ons dat hier Jesus Christus, in wie jy en ek glo, eens op 'n tyd in hierdie wêreld gesê het, ek gaan weg, maar ek stuur iemand anders in my plek, die Heilige Gees. En waar's die Heilige Gees? Die Heilige Gees gaan in julle woon en werk. Nie meer God met ons nie, maar God in ons. En wat beteken dit? Dit beteken dit wanneer jy in die storm kom en ek in die storm kom, God deur sy Gees in ons in die storm is. Saam met jou en saam met my. Gaan lees weer 'n slag Romeine 8, waar Paulus dit mooi uiteensit en sê, wat is daar wat ons kan skei van God? Niks in hierdie wêreld nie. Daar's niks wat ons van hom kan losmaak nie. Geen storm is so groot nie. Hy is nie partykeer daar en partykeer nie. Die Heilige Gees is nie partykeer in jou en dan gaan hy op reis en dan is hy weg en dan kom hy weer terug nie. Hy woon in jou. God is by jou. Hy's in jou lewensboot. Net soos wat hy in die lewensboot of in die boot van die disippels was. Ook wanneer die storms kom. Miskien juis wanneer die storms kom. En daarom is die grootste storm wat hierdie wêreld op jou en my pad kan bring, die dood, nie eers te groot nie. Want Jesus is deur sy Gees binne in ons lewensbootjies. Hy's daar. Wat doen die disippels wanneer hulle uiteindelik besef, hier gaan hulle self nie kan help nie? Hulle doen die regte ding, deur vir Jesus wakker te maak. Meneer, gee u dan nie om nie? Hoor jy die beskuldiging? Here, gee u dan nie vir ons om nie? Wil u regtig hê ons moet verdrink? Het jy dit al gesê? Here, gee u dan nie vir my om nie? Here, maak dit dan nie saak nie? Jesus se reaksie
is die wonderwerk in hierdie verhaal. Hy staan op en hy bestraf die wind en hy bestraf die see en hy sê, bedaar en hou op. Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. En dan die vraag, vertrou julle my dan nie? En dis 'n vraag wat ek glo hulle so 'n bietjie aan die hart gegryp het. Want hulle het mos gesien wat hy als gedoen het. Hulle het gehoor wat hy als vertel het. Hulle het bely dat hy Jesus die Here is. Maar toe die storm kom, dis daar niks van oor nie. Ons, ek, vertrou jy my dan nie? Vertrou ons die Here nie vir dit wat in die wêreld aan die gebeur is nie. Wanneer almal begin praat van 'n derde wêreldoorlog en die skepe in die Persiese golf saamtrek en almal wonder wat volgende gaan gebeur, vertrou julle my dan nie? Wanneer die chaos in ons land net groter word en die een goeie storie na die ander oor ons spoel, vertrou julle my dan nie? As die teëspoed jou tref, of vir my tref, en ons lewensboot word rondgeskit, en die golwe slaan in die boot, en jy dink dis verby, dis klaar, vertrou jy my dan nie? Hierdie gebeure bring die disippels by 'n nuwe geloofsverklaring, by 'n belydenis. Hulle sê vir mekaar, wie kan hy tog wees? En dis 'n retoriese vraag, dis 'n manier wat die skrywer gebruik om te sê, hulle wil beklemtoon, hy's regtig die almagtige God, en hulle sê dit. Hy's regtig die seun van God. Kyk, hy's groter as die storm. Hy's groter as die golwe. Hy maak dit stil. Ook vir jou en ook vir my. Paulus het iets daarvan verstaan toe hy aan die Filippense geskryf het, Filippense 4 vers 6 tot 7. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Die storm en Jesus se optrede bring hulle op hulle knieë voor hom. Bring hulle in sy teenwoordigheid. Nie net fisies nie, maar ook psigies en emosioneel. Skielik verstaan hulle wie hy is en wat hy kan doen. En hulle sê dit. Hy is regtig die seun van God. Paulus help ons. As jou lewensbootjie rondgeslinger word, as jy benoud en bekommerd en bang is oor goed wat aan die gebeur is, dan sê hy mos, moet oor niks besorg wees nie. Gaan in gebed en in smeking en met danksegging na die Here toe. Gaan op jou knieë voor die Here. En dan beloof die Vader vir ons vrede. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dis die geheim. As die storms van hierdie wêreld ons tref, jou tref, my tref, ons land tref, dan is dit waar ons moet wees. Op ons knieë voor die Here. In die teenwoordigheid van die Here. Hy beloof ons, hy sal vir jou die vermoë gee om daardeur te kom. Hy gaan jou die vermoë gee om deur die storm te kom en om aan die ander kant uit te kom. Om oorkant uit te kom. Want dis mos waarheen ons almal op pad is. Ook in 2026. Jy al daaroor gedink? Dis nie net hier en nou nie.
Ons is ook op pad oorkant. En daarvoor het ons mos 'n waarborg. Jesus self. Wat meer is, hierdie is nie net woorde wat hy sê nie. Hy het dit self kom doen. Toe die grootste storm in die geskiedenis van hierdie wêreld gewoed het, toe die Seun van God op pad is kruis toe draai hy af by Getsemane en gaan op sy knieë voor sy Vader en hy sê, Vader, laat hierdie beker verbygaan. Maar nie soos ek wil nie, soos U wil. Op sy knieë voor sy Vader. En dit gee vir hom krag om deur die dood heen op te staan en die deur na die nuwe hemel oop te maak. Ek wil afsluit. Die storms van die lewe het 'n manier om ons lewensbootjies partykeer lekker rond te gooi. Woes rond te gooi. En dis menslik om bang te wees en om verontwaardig te wees en om self te probeer. Maar hier is die uitdaging. Hou op veg teen die storm. Kom by die voete van die Here. Kry daar kalmte. Want dit is daar. Vrede en krag en rustigheid. Ek wil jou uitnooi om dit vanoggend te doen, terwyl jy net so sit en Peer vir ons 'n lied gaan sing. As hy die lied sing, gebruik die woorde van hierdie lied om vanoggend na die Here toe te gaan en te sê, Here, in die storms van hierdie lewe, kom ek en kom sit ek by U voete. Kom ons word stil. Daar's geleentheid waarin jy self vir die Here kan vra om spesifiek in jou lewe vir jou toevlug te wees en sê vir hom dankie as hy dit reeds is. 'n Paar oomblikke van stil gebed.
Here, dankie dat U deur U Gees binne in ons woon en werk. En dat U daarom, net soos wat U in die fisiese boot van die disippels was, in elkeen van ons se lewensbootjies is. Maak vir ons opnuut bewus daarvan. En gee, Here, dat ons in die storms van hierdie lewe, maak nie saak hoe groot of hoe klein dit is nie, by U sal vrede soek. Dankie dat U dit vir ons beloof. Dankie dat ons weet dat U die een is wat die storm stil maak. Omdat U groter is as die grootste storm in hierdie wêreld. Ons eer en ons aanbid U. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede, ook in die storms van hierdie wêreld. Mag die Here by jou wees in die week wat voorlê. Mag hy voor jou uitgaan en die pad vir jou gelyk maak. Mag hy agter jou wees om die aanvalle van die bose af te weer. Mag hy langs jou wees om jou in sy arms toe te vou. Mag hy onder jou wees om jou op te tel as jy val. Mag hy deur sy Gees bokant jou wees. Mag hy jou inspireer en lei om voluit vir hom te leef. Die Here seën jou. Amen.